skipper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al hier aan hoop. Hy is by Gesinskerk, baie baie welk vanavond weer by ons aandoordenkings op 'n vrydag aand. Het is goed om terugvoer te kry. Ek het nou die dag 'n dame ontmoet by 'n begrafnis, daar van mama's by die se wereld af, maar nou is ek maar so oor 60, net om die naam al weer vergeet, maar gesig sien ek nog so voor my, wat ook in die vrydag aande kyk, sy is daar van mama's by die af, baie welkom aan jou vanavond sê weer kyk. En al my vriende wat my laat weet, daar van Plettenberg, baie af en van George en Mosselbaai, baie, baie dankie dat julle inskakel van so gereeld terugvoer gee. Nou, ons is nog steeds besig met die reeksie rondom die veerkrachtigheid of die krag, of die rotsvastheid wat ons in die Here het in tye waarin ons lewe. En daarom, denk ek, moet ons nie te veel fokus op die storm nie. En daar is miskien baie redes waar ons saam kan gesels oor, moet ek nou ingeënt word of moet ek nou nie ingeënt word nie. Die virus het nou weer daar uitgekom en nou is daar weer hierdie statistieke en ons raak so opgewonde oor die goed. Miskien, ons weet ons nou waar dit gaan. Miskien fokus nou 'n bietjie meer op die Here. Ons is weer hier in ons aanbiddingsplek, die nuwe kerksentrum noem ek dit maar tot hy nou 'n mooi naam kry. Ons is so dankbaar vir die plek en ek het binne gevra, kom ons neem 'n bietjie, hoe lyk dit hier van bo af, die sig wat ons het, die uitsig wat ons het hier oor Durbanville. Mooi palmboom hier achter en die son het op ons skyn. My gesig is miskien so bietjie donker. Ons hoor die karre wat so rasie buite, maar dis wat ons beleef en ervaar en ek wil graag dit so met julle kom deel vanaand. Die kosbare psalm waar die Here vir ons kom vertel hoe dat hy ons rots is. Hy sê vir ons, hy is ons herder. En daarom in die kosbare ervaring en interpretasie van Dawid as hy dink aan die grootheid en die goedheid van God en dat hom koppel aan sy jeug, dink hy as hy sê, Psalm van Dawid, die Here is my herder, en dan maak hy stelling wat in die nuwe vertaling vertaal is, ek kom niks kort nie. Dan gebruik hy woord in vers 2, hy sê, hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters, waar daar vrede is. En dan baie spesiaal in vers 4, die laaste sinnetjie in vers 4, sê hy, in u hande is ek veilig. Is dit nie 'n kosbare stelling wat gemaak word, as ons ook miskien sien daar in Psalm 37 vers 4, baie bekende gedeelte wat ons seker maar in ons harte moet vastmaak, vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Miskien is dit waar die geheim lê as ons sê, ek kom niks kort nie. Ons verstand en ons mensheid, lyk my daar is geen einde aan die behoefte wat ons vir onsself skep nie. Maar wanneer ek my vrede vind by God, kom daar 'n rustigheid in my hart, om te sê, Here, alles wat u vir my gee in geloof, aanvaar dit is wat u vir my beplan, dis in u wil, en dit aanvaar het. En ek weet, is moeilik as ons ons werk verloor, en ek weet, is moeilik as ons siek raak, maar moet nie dat jou verstand op hol raak, en jy die mekaar maak nie. Kom hou vas hier in Psalm 23, Here is nie net my herder nie, hy help my dat ek kan verklaar en sê, ek het niks kort nie. Het is wonderlik wanneer ons as kinders van die Here ons vrede in die Here kan vind. Dan sê Here, daar is goed wat ons begeer in ons hart, maar ons moet so waak dat dit nie ons vlees is wat dit roep nie. Maar die Gees van die Here ons sal vul, soos Galasiërs 5 vir ons sê, dat ons onder beheer van die Heilige Gees kom, en ons ervaar dat die Here vir ons vrede gee, en sy genade. Sal miskien iets is vanavond wat miskien vir u vashou? Miskien een bekommernis, prachtige vertaling hier wat sê, ek kom niks kort nie, al wat ek vanavond vir jou vraag, die diepte van my hart is, glo dit, skep jou vreugde in die Here, en hy sal vir jou sy vrede gee, hy sal vir jou sy blydskap gee, en jy sal leer om die seëninge een vir een te tel, al is dit ook in die storm, jy leer om te tel in die storm, hier hy sy seëninge tel, een vir een. Kosbare voorreg dat ek vanavond so met jy kan praat, en jy kan hoor, en ons kinders van die Here kan wees, dit is genoeg om te sê, ek kom niks kort nie. Kom ons bid net saam. Here, wanneer ons vanavond rondom hierdie video in ons harte verenig, vra ons, bring ons asseblief
in ritme met die hart, dat ons hart klop soos wat die hart klop, in die wijze waarop ons elkeen een roeping in ons hart het, maar ook Heere, dat ons die voorrecht om te sê, ons kracht is by U, en nie in hierdie wereld. U is die ene wat ons lei na groenwei velde, die lei ons waar rus is. U geef ons nieuwe kracht, kostbaar dat die Bijbel ook van ons leer, U help vir ons in daardie oomblik van nood, soos in Psalm 27. Nou vraag dat U vir ons help om bewust te wees van die genade, en van die liefde, om versterk my vriende, laat hulle vanavond weet, U is ons herder, en ons kom niks kort in die kostbare naam. Amen. Wacht die Heere vanavond vir U seën, as wonderlik om vir te kom bedien uit hierdie plek waar die Heere vir ons voorsien het. As ek kyk na hierdie plek en samen doen die Johan en die leiers, kan ek vir julle sê, as gemeente, ons kom niks kort nie. Hy het vir ons daar uit die skoolsaal gaan haal, en vir ons in die plek gesit. En ons hoef nie bekommerd te wees, hoe hy gaan verander nie. Want ons weer die Heere is by ons, en hy is ons herder, en daarvoor is ons baie dankbaar. Hierdie was in deel 3 van 4, volgende keer die 4 ene, die einde van juni, dus in volgende week, het ons aan die voorrecht nog steeds die Heere te eer, dat hy ons rots is. Tot ziens tot volgende week, wees veilig, en hou vast aan die Heere, want hy deel het. Skepper van die heelal, hy is almagtig en toch genadig. Niemand ken sy planne nie, hy doen wat hy beloof, hy is heilig, al eer aan hom. Hy is groot. Hy is almagtig